ik zal vertellen hoe goed er is die Heer. Ik zal zijn naam er eeuwig bezig, want zijn genade is goed, zijn liefde getrouw. Ik zal hem doen en alles wat ik doe. Hij zal die prijs met een lied, o Heer. Hij brengt die al die loon met een hart wat oor op van dankbaarheid. Prys die Here. Wonderlik om vanmôre saam met u nagmaal Sondag in die huis van die Here te kan wees. Is dit nie 'n voorreg om in hierdie tyd en hierdie dag waarin ons lewe die Here Jesus Christus in jou lewe te kan hê nie? Wat 'n groot seën is die Here nie in ons lewe vandag nie. Amen. Ek wil vanmôre uit die aard van die gedagte oor die nagmaal wil ek met u praat oor die reaksie van die talle mense wat by die kruisiging teenwoordig was. Jy weet, ons is so gefokus en dis reg so op die kruis en Jesus wat daar gehang het en alles en die so meer. Maar dit was 'n geweldige impak op talle mense rondom die Here. Maar net soos vandag, as daar iets nuuswaardig gebeur, dan sak almal toe en daar's baie mense betrokke. En by Jesus se kruisiging was dit niks anders nie. Daar was baie mense betrokke. En kom ons kyk 'n bietjie wat sê die Bybel, hoe het hierdie verskillende mense gereageer op dit wat daardie dag plaasgevind het. En dan gaan ons 'n bietjie kyk na wat is jou en my reaksie op dit wat ons lees in die Bybel. Die eerste groep mense, en ek dink dis seker die mense wat die naaste aan Jesus was fisies, naaste aan hom was tydens sy laaste oomblikke, was die soldate. Die soldaat, hierdie Romeinse soldate wat hom gevange geneem het, wat hom gemartel het, wat hom letterlik gesleep het tot by die kruis, letterlik die spykers deur sy hande en sy voete geslaan het en uiteindelik die kruis in sy plek laat val het, hulle het Jesus gekruisig. Nou kyk wat sê die Bybel, Markus 15:24, en nadat hulle, dis die soldate, hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp oor wat elkeen moes kry. So, hierdie soldate was absoluut, kom ek stel dit so, hulle was besig. Hulle was besig. Waarmee was hulle besig, pastoor? Hulle was besig om hulle werk te doen. Hulle was besig om hulle plig te doen. As soldaat het hulle opdrag gekry, kruisig hom. Hulle het al talle ander gekruisig voor die Here. Vir hulle was dit maar net nog een. Daar was niks spesifieks omtrent Jesus vir hulle nie. Dit was maar net nog 'n Jood wat gekruisig word. Dit was maar net nog een van die mense wat hulle moes kruisig. Dit was hulle plig. Hulle was goed daarin. Hulle was professioneel. Hulle kon dit toe oë doen. Maar ten spyte dat hulle so besig was om hulle werk te doen, was hulle salig onbewus van wat hulle eintlik besig is om te doen. Hulle was salig onbewus van hierdie geskiedkundige oomblik van 'n seun van God wat sy lewe kom aflê vir die ganse mensdom. Dit het hulle gemis. Hulle het die boodskap gemis. Hulle het die hele boodskap van Jesus gemis. Hulle het die hele boodskap van die kruis, min wetende dat hierdie spesifieke kruisiging sou éventueel die hele wêreld verander. Hulle het dit nie eers raak gesien nie, want hulle was besig. Hulle reaksie was dis ons werk. Daar was geen emosie betrokke nie. Inteendeel, die Bybel sê nadat hulle hom gekruisig het, toe hulle meer besorg oor wie kry wat, want hulle het geweet, elkeen wat hulle kruisig, se klere kon hulle vat. En hulle het die lot, hulle met ander woorde, hulle het loetjies getrek oor wie kry wat 'n deel van Jesus se klere. En hulle was geensins emosioneel daaraan vasgemaak nie. So besig is baie mense vandag. Besig, besig, besig. Hulle is so besig dat hulle kom in die kerk, hulle kom by 'n nagmaal, hulle gryp die glasie, vat 'n stukkie brood, draai om en hulle skakel nie eers af nie. Hulle kop is nie eers by wat hulle doen nie. Hulle dink werk, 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 plig, plig, plig. En dan praat ek nie net van mense wat soos die soldate, hulle werk doen sekulêr nie. Hoeveel mense sit vandag in kerke? Hy het 'n werk in die kerk, hy het 'n verantwoordelikheid. En hy is so besig om dit te doen, dat wanneer die nagmaal plaasvind, dat hulle dit verbystap. Of hulle sê, wel, ek hoef nie deel te neem nie,
ek is hier om te dien. Ek is hier om te kyk dat dit gebeur en dit gebeur en dit reg loop. Ek is hier om toe te sien dat die ligte aan is. Ek is hier om toe te sien dat die multimedia projekter werk. Maar ek is nie betrokke by die nagmaal nie. Besig, besig. Die tweede groep mense wat daar was, was die godsdienstige leiers, die skrifgeleerders, die fariseers. Hierdie mense lees ons in Markus 15, 31 en 32, en net so ook het die overpriester saam met die skrifgeleerders gespot en vir mekaar gesê, ander het hy verlos, homself kan hy nie verlos nie. Laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons kan sien en glo. Jy weet, hierdie groep mense was eintlik maar die mense wat Jesus gekruisig het. Hulle was die opstokers, hulle was die anklaars, hulle was die leiers, die godsdienstige leiers van daai tyd, en hulle sê was wet en dis meer. Hulle reaksie op Jesus se kruisiging daardie dag was een van selfregverdiging. Een van selfregverdiging. Hulle kyk na hierdie kruisiging en hulle spot. Hulle is veronderstel om te verstaan. Hulle is veronderstel om die eerste linie van mense te wees, om hier die nieuwe openbaring van Jesus Christus, die genadeverbond, te kon verstaan. Hulle is die eerste een wat moes geglo het, hy is die Messias. Maar hulle is selfregverdig in hulle godsdienstige geloofsoortuigings, wat saam met die jare van die wet kom, en hulle spot met hom. Hulle glo, hulle ken die pad na God, maar Jesus is nie deel van daardie pad nie. Hulle glo dat dit wat hulle doen, regverdig hulle, hulle dade, hulle werke, hulle maniertjies, hulle tradisies, hulle oorleweringe, hulle glo, dit vat hulle na die God die Vader toe. Ons het nie Jesus nodig om ons daar te kry nie. Wat sê die woord? Jesus sê, niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Ek gee nie om wat pad een man vat, wat pad een vrou loop nie. Daar is geen manier om by die Vader uit te kom, sonder Jesus Christus nie. Hier die skrifgeleerders en fariseers, met hulle eie opinies, hulle eie oortuigings, hulle eie instellings, dit was die grootste vijand van die boodskap van die kruis. Hulle was die grootste teestanders, alhoewel hulle self as die godsdienstiges voorgehou het. Dis die mense wat leiding gegee, dis die mense wat wou gehad het. Ander moes hulle volg, moes hulle boodskap aanneem. Kom ons gaan aan, daar was nog 'n persoon by daardie kruisiging teenwoordig. Markus 15 vers 15, en omdat Pilatus aan die skare hulle sin wou gee, het hy Barabbas vir hulle losgelaat. En nadat hy Jesus laat geesel het, het hy hom oorgelewer om gekruisig te word. Pilatus, ek noem hom sommer die lafaard. Pilatus was die lafaard, want hoekom? In die eerste plek, dit was Pilatus wat die opdrag gegee het, maak 'n bord en sit dit bokant aan die kruis. Dit is die koning van die Jode. Pilatus het geglo, hy is die koning van die Jode. Hy het dit so laat neerskrywe. Pilatus is die een wat gesê het, ek vind geen skuld in hierdie man nie. Hy het geluister na al die vertoë, hy het geluister na al die aankla, hy het geluister na al die valse getuies wat daar was, maar hy self was onder die indruk, wat nie eers 'n Jood was nie, hy was 'n heiden, maar uit die, ek wil amper sê, common sense, van al die gebeure kon hy aflei en kon hy geen werklike substantiewe aanklag teen Jesus Christus vind om sy dood te regverdig nie. En ek wonder wat het hy gedink terwyl Jesus se eie mense hom so wou laat oorlewer aan kruisiging. Wat moes hy nie gedink het van hulle nie? Hoe dit ook al sê, hy vind geen skuld aan Jesus nie. En hy erken sy koningskap, hy erken hy is die Messias. Maar kyk wat doen hier die Pilatus. Die Bybel sê, omdat hy aan die skare hulle sin wou gee. Mense, wat 'n verskriklike toestand is dit nie, wanneer jy die waarheid ken, maar jy wil eerder mense hulle sin gee, as om die waarheid by te hou en voor te staan. Wat 'n verskriklike toestand is dit nie. Weet jy wat, dis 'n lafaard wat dit doen. Daar is nie 'n ander beskrywing nie.
Jij is een lafaard. En hierdie Pilatus was eenvoudig die term wat ons allemaal kent. Hij was een crowd pleaser. Die verkiezing was zeker nabij. Die verkiezing was zeker op handen. En hij wou zeker nog een termijn gedien het daar in die land van Kanaan als gouverneur. En daarom heeft hij geswoeg onder die druk, onder die eisen van die mensen, zodat hij net hulle stem kon krijgen, zodat hij net in hulle goede boekjes kon wees. En hij het een rechtvaardige man laat sterven en hij het een boze man met die naam van Barabbas vir hulle vrygelaat. Is dit niet so baie die reactie van mensen ook vandaag niet? Wanneer jij die kruiswaarheid een kant het, en jij het mensen, familie, vrienden, wat ook al, werkgevers, wie ook al rondom jou, wat keuze van jou vraag, dan is die vraag vandaag: wil jij mensen hulle sin gee? Hoe baie keer hoor ik niet, ach pastoor, terwille van die vrede, het ik maar besluit om niet meer kerk toe te gaan nie. Terwille van die vrede, het ik maar besluit om eerder op te hou om betrokken te wees. Moenie dat dit jouw reactie is wanneer jij bij die kruis boodskap kom, wanneer die kruis met jou praat en die kruis voor jou sê, reageer. Wat is jouw reactie? Moenie soos hier die mensen kom in een positie waar jij eenvoudig net mensen wil tevreden stel nie. Ons vind het baie in kerke vandaag. Ons vind het in gemeentes, ons vind het ongelukkig bij baie leraars vandag. Ons sal eerder van die waarheid afwijk. Ons sal eerder minder om oor sonde, die hel, die dood, die oordeel. Ons sal eerder daar die dinge vermy. Nee, ons spreek vandag mos net die genadeboodskap en die vredeboodskap en die goedheid en hoe wonderlik die mens is en jy is okay en jy is okay en hoe kan jy vir iemand sê hulle is okay as hulle in sonde lewe? Hoe kan jy vir iemand sê hulle is okay as hulle buite God se wil lewe? As ons vir elke mens wat net in die kerk kom sit sonder 'n verhouding met die Here moet sê jy is okay, is ons besig om hulle stil hel toe te laat gaan en ons doen niks daaromtrent nie. Ons hulle bloed gaan van ons hande afgeëis word. Is dit die moeite werd? Meneer prediker, is dit die moeite waard, my broer en sister, wat voor mensen staan en sê, jy verkondig die evangelie van Jesus Christus, as jy nie toelaat dat die kruis van die Here met mensen praat, as jy nie toelaat dat die bloedboodskap by mensen uitkom, as jy nie toelaat dat mensen geconfronteerd word met die waarheid van die evangelie nie. Dis die uitdaging van die dag. Dit is waar ons vandaag keuzes moet maken. Wil ik mensen hulle sin gee, zodat hulle toch net niet die gemeente moet verlaten? Wil ik mensen hulle sin gee, zodat ik kan zeggen, mijn kerk is vol? Wil ik mensen hulle sin gee, zodat hulle inkomsten, hulle tiendes en hulle offergaves mij aan die gang kan houden, mijn salaris kan betalen? En zodra mensen komen en jou wil beginnen manipuleren met hierdie dingen, dan wijk jij af van hoe jij gepreek het, jij wijk af van jou eie oortuigings, jy is soos Pilatus, jy weet wat die waarheid is, maar jij wil hulle sin gee. En nou bedien jij maar so een wishy-washy boodskap, en allemaal is happy, want jij het hulle nie aangeraak in hulle gemaksone nie. Kom ons gaan aan. Die volgende groep mensen wat daar was, en hulle was seker die meerderheid van die mensen, was die toeskouwers. Daar was baie toeskouwers. Ek meen, wat het nou eintlik gebeur in die dae van Palestina? Wat het nou gebeur? Wat nou iets besonders was in die dae van Jesus? En hier kom een man in die pad af en hy dra kruis en hy is bebloed en hy is stikkend en geslaan en daar is een skare. En partij is vir hom en partij is teen hom en partij sê kruisig hom en ander sê spaar hom en dis een hele groot optocht en een gedruis en daar is baie mense wat om daar die kruisiging betrokken was. Toeskouwers. Geen werkelijk deel nie, maar hulle is daar. En in Markus 15 vers 36 staan hier die woorde: toe hardloop, een en maak een spons vol asyn en sit het op een riet en laat hom drink en hy sê, wacht, laat ons sien of Elia kom om hom af te halen. Kom ons,
Kom ons wacht een beetje. Mensen. Moet niet nou weggaan nie. Wacht. Kom ons wacht net. Ek gaan gauw vir hom so lang, bietjie asyn gee. Bedoelende om hom bietjie langer aan die leven te hou, want daar is nog reaksie. Jesus is nog niet gesterf nie. En wacht so bietjie. Die show is nog niet oor nie. Misschien kom Liam hom af te halen. Jy sien baie van die toeskouwers wat daar was, die dag was daar vir die show. Hulle was daar vir die vertooning. Hulle was daar vir wat afspeelt in die hemelruim. O, ons het nog nooit so iets gesien nie. O, dit is iets besonders. O, dit is iets anders. Kom, kyk. Die man wat sê, hy is die seun van God, word gekruisig. En weet jy wat? So baie mense, die is daar vandag, gaan kerk toe vir 'n show. Hulle kom kerk toe vir 'n vertooning. Iets moet vir hulle aangebied word. Hulle wacht vir die wow oomblik en bewaar jou siel as daar nie 'n wow oomblik is nie, want dan was die Here nie in daardie kerk nie. En die druk is op die arme leiers en die voorganger en die prediker om ergens 'n haas uit die hoed uit te pluk, om iets snaaks te doen, om iets niets te doen wat nog nie gesien was nie, want hoe meer jy kan, verskoon die Engelse woord, perform, hoe meer gelukkig is die gehoor. En hulle word mislei deur te dink, hoe groter die vertooning, hoe meer treffend die vertooning, hoe meer was die Here daar gewees. Wat een misleiding vind daar nie vandag plaas in die mensdom en in die mense se gemoed nie. Luister, hulle was daar vir 'n vertooning. Hulle het gewag vir Elia om 'n wonderwerk te kom doen. O, ons wil sien, miskien gebeur dit. Miskien gebeur dit. Mense hardloop vandag na kerke, na dienste, vir een rede. Verskoning. En dit is om te sien of daar nie iets gaan gebeur nie. Terwyl die Here elke dag wonderwerke doen, hardloop mense om te sien, waar gebeur daar iets? En dan hardloop hulle achter daar die persoon of kerk of gemeente aan. Mense, die implikasie is, baie mense soos hierdie toeskouwers, is bewus van die kruis. Hulle weet, hulle kry met dit te doen. Baie mense dra deesdae juweliersware van 'n kruis. Een kruisje om die nek, is prachtig, is mooi, niks fout daarmee nie. Maar weet jy wat? Toch het hulle geensins 'n reaksie of geensins 'n verbintenis met Jesus Christus se kruisdood en wat het vir hulle beteken nie. Mense sal met al hierdie wonderlike simboliek van die kruis en die kruisiging rondom hulle, sal hulle mee kontak hê. Hulle sal 'n kruis in hulle huis hê, teen die muur. Hulle sal 'n kruis om die nek hê. Hulle sal 'n kruis voor in die kerk hê. Hulle sal dit sien. Hulle word gekonfronteer. Maar weet jy wat die reaksie is? Ons sien dit nie raak nie. Ons weet nie eintlik waar dit is nie. Die feit dat ek die kruis sien, die kruis dra, die kruis ken, laat my nie ophou om te sondig nie. Dit spoor my nie aan om beter te lewe nie. Inteendeel, ek doen die sonde met die kruis. Ek gaan aan met die kruis, want ek is net 'n toeskouwer. Ek is geen deel nie. Ek het nog nooit werklik Christus Jesus se boodskap gehoor en dit my eie gemaak nie. Ek het nog nooit werklik tot stilstand gekom en besef dat hy dit vir my gedoen het nie. Ek is maar net 'n toeskouwer. En ek kom kyk maar net uit nuuskierigheid, sondag na sondag, wat gebeur en of daar iets gebeur. Ek wil vanmôre die laaste persoon vir u gee wat daar was. Die Bybel sê in vers 39, en toe die hoofman oor 100 wat daar reg voor Jesus staan. Hierdie is my so besonder. Hierdie man het reg voor die kruis, die Bybel sê hy het reg voor Jesus gestaan. Hy het hom nie van skuins, nie van agteraf bewonder nie. Hy het reg voor hom gestaan. En die Bybel sê, toe hierdie hoofman sien, dat hy so uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas het, sê hy, hy staan voor Jesus en hy hoor Jesus roep uit, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Nog nooit het hierdie hoofman, onthou, hy is toesighouer van duisende kruisigings. Al wat hy nog ooit gehoor het, was 'n geweeklaag, gesoebat en 'n geskreeu van angs en vrees.
Maar hier staan hy voor een man. En die kruis praat, en die dood praat, en Jesus praat, en hierdie hele gebeurtenis praat met hierdie geharde soldaat. Gehard! Dis die type mens wat ons sê, oeh, hy kan nooit gered word nie, pastoor. Die man is die grootste sondaar. Maar toe hy reg voor Jesus staan, en hy sien, die Bybel sê, sien dat hy so uitroep en sy asem uitgeblaas het, toe roep hy uit, waarlik, hy was die seun van God. Waarlik. Hy was die seun van God. Jy sien, die ding is, maak nie saak hoe groot jou sonde, maak nie saak hoe gehard jy is, maak nie saak hoe stik in die lewe jou geslaan het nie. Die oomblik as jy voor Jesus kom staan, die oomblik as jy voor Jesus kom staan, en jy nie van die kant af, nie soos 'n toeskouer, maar voor hom kom staan, en jy laat toe dat Jesus met jou praat, jy laat toe dat die kruis met jou praat, jy laat toe dat die gebeurtenis met jou praat, dan kan jy nie anders as om in jou hart te besef, waarlik, geen een, geen mens, geen persoon, kon so dood sterf, as dit nie die liefde van God was, wat vir my gegee was nie. Dis nagmaal Sondag vandag. Traditioneel, eerste Sondag van die jaar, ag van die maand, is dit nagmaal Sondag. En dan word hierdie tekstvers gelees, 1 Korintiërs 11, 24, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dis my lichaam wat vir julle gebreek word, en dan hierdie sinsnede, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker, na die ete met hierdie woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament van my bloed, en dan sê hy, so dikwels as wat julle daaruit drink, doen dit tot my gedagtenis. Ek wil vanmorgen dan nou ook vir u vra, my liewe broer en suster, wat is jou reaksie? Wat is jou belewenis wanneer jy na die nagmaaltafel toe kom? Jy het vir baie mense, hoe langer hulle die Here dien, hoe minder word hulle geraak deur sekere kosbaarhede, soos die nagmaal. Dit raak later vir baie mense net 'n ritueel. Dit raak baie vir baie mense later net 'n gewoonte. En ons kom na die nagmaaltafel en ons is dikwels, daar's mense wat baie keer uitstap uit die diens uit en hulle kritiseer hoe die tafel voorberei was. Ek het nie gehou van dit nie, ek het nie gehou van dit nie. Oh my soul, who cares? Who cares of die kersse al 7 gebrand het? Who cares of het in 'n glasie of in 'n kelkie was? Who cares of die brood vars was en of dit 'n beskuitjie was? Jou reaksie is soos van hierdie mense wat daar was, jy mis die kruis wat met jou praat. Die Bybel sê so dikwels as wat julle dit doen, doen dit tot my gedagtenis. Jou gedagtenis, wanneer jy die nagmaal gebruik, moet net op een plek wees, en dit is Jesus Christus, wat sy lewe vir jou afgelê het, wat gelei het vir jou, wat smarte verdra het, wat sy bloed laat stort het, wat sy liggaam laat verskeer en verslaan het, maar jy is bekommerd oor, hoe kom is die nagmaaltafel rooi en nie blou nie. So word ek dan vanmorgen en jy vanmorgen gekonfronteer. Wat is jou reaksie? Praat die kruis nog met jou. Praat die kruis nog met jou wanneer jy by die nagmaal kom. Raak jy nog, dink jy nog aan jou Jesus en wat hy vir jou gedoen het? Want ek wil afsluit deur hierdie verklaring te maak. As jy werklik toelaat dat die kruis nog met jou praat, sal jou harde hart breek en jy sal week raak en jy sal op jou aangesig val en jy sal een van twee dinge doen. Jy sal begin om God te dank, te loof en te prys dat hy vir jou nuttelose sondaar sy seun gegee het om vir jou te sterwe. En die tweede ding is wat jy definitief sal doen. Jy sal begin om jou sondes te bely wat jy met saam loop en nog steeds dra. Daardie twee dinge sal jy doen as die kruis nog vandag met jou praat. Wat is jou reaksie? Wat is my reaksie? Wanneer ons by die nagmaaltafel kom, mag die Here vanmorgen vir jou so lei, dat jy reg voor Jesus sal kom staan, en dat jy hom sal sien,
vir wie hy is en wat hy vir jou gedoen het. God seën jou. Kom ons buig die hoofde. Ek sal vertel hoe goed is die Here, ek sal sy naam ter ewe besing, want sy genade is groot, sy liefde getrou, ek sal hom loof en alles wat ek doen.